En baie welkom by Maandagoggend Genade episode 6. Ek het ook seker amper lekker saam gesing en wou net juig toe stop die song. Die lirieke is so mooi. Die lirieke is so waar. Because of His mercy and His grace, we can live in the moment. His mercy and grace that brought us this far, so that we can live in the moment. Ek wil u nooi om in die oomblik te leef. Ek wil u nooi vandag om te sê dat u trots is met uself, dat u kan spog met uself. En dan praat ons nie van 'n verwaande hoogmoedige trots nie, ons praat van ek kan sê, nommer 1, ek dien nog. Nommer 2, ek staan nog. Nommer 3, ek het nog nie opgegee nie. En nommer 4, ek is nog vandag hier deur sy genade. So as jy vandag op 'n goeie plek is, leef dit uit. Wees dankbaar. Wees trots op jouself en moenie skaam wees om te sê ek maak dit nog elke dag nie. Laat jou lig skyn. Dan is daar diegene wat ek weet wat nie op 'n goeie plek is vandag nie, wat oorweldig is, wat moeg is, wat ver is van ek voel goed. Vir jou wil ek net bid. Here, U sien vandag elke hart. U sien elke hart wat jubel en juig van dankbaarheid. Maar U hoor ook hulle wat fluister dat hulle moeg is van swaar kry. Dankie, Here, dat U nie net 'n God is van hoë oomblikke nie, maar U is 'n God van 'n diep dal. U is daar vir hulle vandag wat in 'n diep dal van moedeloosheid is. Ek bring vandag elkeen na U toe wat nie die krag het om trots te wees nie, die wat sukkel om te sê ek is nog hier. U gee vanoggend moed daar waar moed ontbreek. Here, U gee hoop daar waar hulle lank al wag. U gee rus aan harte wat onrustig is. En U bring genesing in liggaam, siel en gees. U fluister hulle naam in stilte en laat hulle weet U genade is steeds genoeg en dra hulle deur. Weet jy wat 'n skrifgedeelte kom by my op toe ek aan hierdie episode dink en daaroor bid, is Matteus 5:14-16. U moet dit tog self gaan lees. Ons is die lig van hierdie wêreld. En ons lig kan nie onder 'n maatemmer weggesteek word nie. Dit hoort bo op 'n berg. Because His mercy and His grace that brought us this far, so that we can live in the moment and thank Him. Tot Maandagoggend. Wees trots, wees lig, wees vol vrede en spog met jouself. Die Here help ons nog 'n keer. Tot volgende Maandag. Totsiens.